Goeiemôre aan julle wat vanoggend hier in die kerkgebou is. En baie welkom by vanoggend se erediens. Ons het die gebruik by Godini NG gemeente om elke erediens te begin deur eerstens te vra het ons enige besoekers hier vanoggend. En ek dink dit is die eerste keer in 140 jaar van hierdie gemeente se bestaan om Jakob om Gerard, jy moet vir my reg help. Julle was tog hier toe die hoeksteen gewees. Want dit is die eerste keer ooit waar meer besoekers op 'n Sondagmôre is in hierdie gebou as beleiende lidmate van NG Kerk Godini. So ons leef nog as 'n interessante tyd, maar nogmaals baie welkom aan julle. Ons is ook 'n gemeente wat nie diskrimineer nie. Julle is ook meer as welkom om julle kollekte hier by ons in te gooi. En dan vir jou wat ingeskakel is by Huisdag Frans Moelman, hartlike goeiemôre ook aan jou. En dan ook vir jou wat ingeskakel is via YouTube of Facebook. Hartlike goeiemôre ook aan jou. En mag jy ek hoop van harte daarom, ek kan nie vir jou sien nie, maar ek hoop van harte jy kan daarom vir my sien en vir my hoor. En mag vanoggend se uitsending ook vir jou tot troos wees en mag dit vir jou ook in jou geloof versterk. So baie welkom aan julle wat in vlees hier is en ook vir julle wat ingeskakel is daar by die huis of by Huisla Frans Moelman. Nou vind vir die volgende paar sondag en dinge so iets wat anders werk in die gemeente. Weens die coronavirus het ons as mentors en dagbestuur besluit, dit sal beter wees as ons as gemeente nie op 'n sondagoggend in hierdie kerkgebou vergader nie. Die onmiddellike welstand van ons lidmate kom eers dit, so dis vir ons 'n prioriteit. So daarom sal die erediens elke sondag dan regstreeks via virtuele platforms uitgesaai word en so ook sal die preek in geskrewe vorm beskikbaar wees per e-pos. So indien jy 'n harde kopie van die preek wil hê, is jy welkom om vir Heila te kontak by die kerkkantoor. Sy sal dan vir jou e-pos of jy kan ook net vir my of vir Rudolf kontak om te vra vir 'n kopie van die preek en ons stuur dit per e-pos ook vir julle aan. En dan van volgende sondag af soos vanoggend sal daar 'n paar minute voor die erediens 'n link uitgestuur word. Is dit wat mense dit noem, Rudolf? 'n link op WhatsApp vir die kerkraadslede, hulle stuur dit dan uit vir hulle wyke en dan klik jy net op daai link en die link sal dan vir jou neem tot by die YouTube blad sodat jy na die uitsending kan kyk. Ons probeer almal akkommodeer julle. Ek dink van volgende sondag af gaan hy ook gratis wifi onder die kerkbome wees, so jy is dan ook welkom om volgende sondag sommer in jou motor, soos by die drive-in, onder die kerkbome te kom stop en dan die preek te luister op jou selfoon vir jy wat nie internet het nie. En die onder die kerkbome wil stop nie, is daar ook 'n ander opsie, jy is dan ook welkom om by jou buurman of buurvrou na die preek te gaan luister, maar dieselfde reël geld ook as dit kom om 'n preek te gaan luister by jou buurvrou, jy mag nie aan mekaar raak nie, weens die virus. Dit is dan ook juist 'n wonderlike geleentheid vir ons as wijkslede om mekaar te help ook in die verband. Die diens word ook opgeneem daarbo by Wondra. So jy is ook welkom om 'n USB stokkie na my toe te bring, dan kan ons die preek som op die stokkie ook laai, of jy kan 'n CD wat sny by Hela by die kerkkantoor. En gepraat van die kerkkantoor, is nou 'n klomp inligting. Die kerkkantoor sal net op Dinsdag tussen 10 en 12 oop wees vir die publiek. En dan ook, as jy jou kollekte wil gee, vra ons dat jy dit asseblief elektronies sal inbetaal, andersins kan jy ook op 'n Dinsdagoggend tussen 10 en 12 dit by Hela gaan inbetaal by die kerkkantoor. Het ek nou alles genoem wat ek moes noem, Rudolf? Goed. Ek dink maar die sleutelwoord in hierdie tyd is aanpasbaarheid. Ons wil dit nou nie so hê nie, maar ons weet ook karakter word gebou nie deur dit wat met jou gebeur nie, maar hoe ons daarop reageer ook as gemeente. So, ek dink so ver die afkondigings. Kom ons raak stil en dan buig ons die hoofd en dan bid ons saam. Moet jy nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is, woon en werk rustig voort.
Vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor, en vertrou op hom. Hy sal sorg. Laat jou lewe aan die Here oor, en vertrou op hom. Hy sal sorg. Amen. Genade, vrede en barmhartigheid vir jou, van God jou Vader, Jesus Christus jou Verlosser, en die Heilige Gees jou Trooster. Amen. Ekskuus wonder, ek moet gou oorgaan na my skyfies toe. Ons is in Lijdenstijd, jylle. Nou, vir die van jylle wat nie weet nie, Lijdenstijd is die oudste feest of seisoen op die kerklike kalender. Nou, Lijdenstijd strek oor 40 dae. Dit begin op as woensdag, waar ons daaraan herinner word, dat ons maar net stof is, en dan loop dan deur tot en met stil Saterdag, die dag na Goeie Vrydag, waarop ons Christus sy kruisiging en dood herdenk. Nou, technisch gesproke is Lijdenstijd eindelijk 46 dae, indien jy die Sondag tot en met stil Saterdag bytel. Maar ons tel dit nie by nie, omdat ons Sondag sien as die opstandingsoggend. Daarom tel ons dit nie by nie. Maar elke kersie achter my, verteenwoordig elke Sondag tot en met die opbou van Goeie Vrydag. En dan gebruik in die kerk is dan om elke Sondag so met die opbou tot Goeie Vrydag een van die kersen dood te blaas. En dan op Goeie Vrydag self sal die Hoof Christus kers dan uitgeblaas word. Dis nou met Goeie Vrydag. So vanoggend moet ons nou die vierde kers uitblaas, met ons oploop tot Jesus, die herdenking van Jesus' kruisiging. Nou wil ek weet, is daar een van die jong mense wat miskien vir ons die kers wil kom uitblaas? Ek weet, Lukas geniet nogals om kers uit te blaas. As papa miskien vir hom kan bring, kan hy die kers vir ons kom uitblaas. Jy kan sommer net die een vir ons uitblaas. Of enige, net die een nie. Baie dankie. En nou in die 40 dae loop ons as kerk as te ware saam met Jesus die leidingsweg na Golgotha. So in Lijdenstijd word die fokus sterk geplaas op die leiding wat Christus moes verdeer vir elkeen van ons. So Lijdenstijd mag ook die idee skep van swaarmoedigheid, maar dit is nie hoe ons oor Lijdenstijd moet dink nie. Lijdenstijd, hierdie 40 dae, is juist die tyd van geestelike herontwaking en vernieuwing. Want in Lijdenstijd word ek en jy met die volgende vraag geconfronteer. As Christus bereid was om homself leeg te tap, homself te ontledig aan die kruis, soos daar geskrywe staan in Filippense 2, as Christus bereid was om sy eie lewe te gee vir ander, wat nie sy liefde werd is nie, wat vra dit van jou en my? Wat is ons bereid om prys te gee en op te offer terwille van ons naaste? Vind het daarom is die praktijk van die vas so prominent in Lijdenstijd. Ek onthou toe ek klein was nog daar op Saldanha, in Lijdenstijd is daar vir ons gevra, jy moet dan iets vas. En gewoonlik het ons gevas dan aan suiker of kook of stysel, noem maar op. Maar die gedachte van die 40 dae offer om te vas, is so doende om die bagasie op jou skouers ligter te maak, so dat jy ligter saam met Christus kan reis deur die wereld. Dit is die tyd om jouself te stroop van dit wat jou van God en jou naaste vervreem. So Lijdenstijd gaan inherent oor 'n innerlijke reis van vernieuwing. Wat is daar heiliglik in jou lewe wat jou vervreem van God en jou naaste? Dis mate net al wat so sê, dit waarin jy jou hart hang in hierdie lewe, dit is maar eindelijk jou God. So Lijdenstijd gaan daar oor om eerlijk met jouself om te gaan en te vraag, maar voor wie buig ek werkelijk? Wat tel vir my die meeste in die lewe?
En as daar 'n paar afgode is, of het nou werk is, of ontspanning, of kos, noem maar op, bied lijdingstijd vir jou die geleentheid tot geestelike herontwaking en vernieuwing, om die bagasie af te gooi, om ligter saam met Jesus te reis deur die lewe. Ek en Rolf het gesels, en ons het ook as uitnodiging vir die gemeente gegee, dat moenie hierdie 40 dae, of in hierdie reis van 40 dae, vas aan suiker of brood of noem maar op nie. Vas aan jouself. Kruisig die eie ek. Ek dink daar is twee tekste waar een mens kan nadink in lijdingstyd. Die eerste is Johannes 3 vers 30 wat sê, Christus moet meer word, ek moet minder word. En ten tweede Galasiërs 2 vers 19 tot 20 waar Paulus sê, ek is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe, wat vir my so mooi is, Theresa, jy sit nou vanochtend hier so, jy het verlede jaar November maand gepraat oor nederigheid, hier by die verkleermannetjies, en daar het julle familie nou geleer van die ander kleintjies, dat die Here verwag nie van ons om minder van onsself te dink nie, maar wel minder aan onsself, en is juist waar oor lijdingstyd gaan, dat ons minder van onsself sal dink, en meer, of nie minder van onsself sal dink nie, maar minder aan onsself sal dink, soos Christus ook nie aan homself gedink het nie, maar bereid was om sy lewe op te offer vir die welstand van ander. Ons is nou reeds in die middel van lijdingstyd, maar daar is nog 'n paar sondae oor, so jy het nog tyd om op die trein of jy reis te klim en deel te word van die geestelike herontwaking. Dit is 'n wonderlike seisoen op die kerklike kalender, so ek nooi vir jou uit. Maak moeite en dink bietjie na in die lig van dit wat Christus opgeoffer het. Wat op bagasie neem jy met jou saam, dat jouself vervreem van God en jou naaste. En weet om jy af te sluit, Dietrich Bonhoeffer sou sê, daar is 'n groot verskil tussen 'n bewonderaar van Jesus en 'n navolger van Jesus. Dit is baie maklik om vir Jesus te bewonder, om 'n passiewe toeskouer te wees, maar dit is iets anders om 'n navolger van Jesus te wees, die ook jou eie kruis op te neem, vir een saak wat groter is as jy self en jou eie gerief. Ek gaan nou vraag dat ons my so sal stil word en dat jy met die Here sal praat en praat bietjie met die Here, wat is dalk van die bagasie wat jy op die oomblik met jou saamdra wat jouself van hom en van jou naaste vervreem. Lijdingstyd bied vir ons die geleentheid om innerlik onsself te vernuwe deur die werking van die Heilige Gees. So kom ons raak stil, dan praat ons elke met die Here. Here, mag hierdie lijdingstyd nie ongemerkt by ons verby gaan nie. Here, dit gebeur so maklik, dat ons wees die gejaagdheid van die wêreld van u vergeet, Here. Dat ons vergeet ons in die eerste plek op die aarde geplaas is, om iets van u hart te weerspeel in 'n gebroke werklikheid. So kom, Here, en kom hou die speel vir elkeen van ons op in hierdie lijdingstyd. So wat ons eerlik vir onsself gaan afvraag, Here, is ons bewonderaars van u of navolgers van die gekruisigde Jesus? Amen. Ons gaan nou so 'n paar liedere saam sing, jy is welkom daar by die huis ook saam te sing. Die eerste lied is, O Heer my God, dankie wonder dat jy terugskuif. En ons tweede lied is dan lied 190 in die liedboek, Grote God aan u die eer. So kom ons staan vir die twee liedere, dan sing ons saam. Thank you.
mense, dankie. Wat ek vir ons lees, kom ons raak stil. Here, ons vra dat u woord, die inhoud daarvan, vanoggend 'n tuiste sal vind in ons hart en in ons denke, Here. Dat u woord ons sal kom verander deur die kragtige werking van u gees. En dat u woord ons sal help, Here, om te word wat ons alreeds in Christus Jesus is. Nuwe mense, met 'n nuwe roeping, met 'n lewende hoop. Ons vra dit om Christus ontwil, en omdat u vir ons so goed is. Amen. Ek wil vanoggend vir jou en in besonder vir Braam, Psalm 46 lees. God is vir ons 'n toevlug, is die opskrif in die 1983 vertaling. Ek lees vanaf vers 2. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. Want God is daar, daarom sal die stad nie wankel nie. God sal hom help, nog voor die môre kom. Nasies kan maar raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smel die aarde weg. Die Here die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom kyk wat die Here gedoen het. Wat die ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy ophou. Pyle en boë verbreek hy. Spiese slaan hy stikkend. Oorlogwaans verbrand hy met vuur. Bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Net weer vers 11, ons fokusvers. Bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Ons lees tot sover. Op 31 Oktober 1517, so net oor die 500 jaar gelede, plaas die jong Duitse teoloog Martin Luther sy historiese 95 stellings teen die deur van die Wittenbergse kasteelkerk as protest teen die kerk van sy dag, vir die gebruike van die kerk in sy dag. Hy was onder meer ongekrap dat die kerk sogenaamde vergifnisbriewe aan lidmate verkoop het, wat sodoende hulle tyd in die vaargevier sal verkort. Dit is wat die kerk in Witterse dag gedoen het. Die kerk sal vir die lidmate sê, kom betaal 'n X bedrag, en dit sal jou help om jare af te bring vir die tydperk wat jy gaan spandeer in die vaargevier, in die doderyk. En die kerk van Witterse dag het sakke vol geld gemaak deur die lidmate van daardie tyd so te manipuleer. En mense sal kom vra, maar hoe kon die gelowiges van daardie tyd vir hierdie foefie val? Wel, ons moet onthou dat die gewone man op straat in daardie tyd nie 'n Bybel gehad het nie. Die Bybel was in daardie tyd 'n vreemde boek. Dit is eintlik vandag nog 'n vreemde boek, maar dit is vandag vreemd omdat mense die Bybel nie meer lees nie. In daardie tyd was dit 'n vreemde boek, want mense het letterlik nie 'n Bybel gehad nie.
In Lutherse tyd was die Bybel net in Latijn beskikbaar, wat sal beteken dat net die hoofkoppe en die geleerdes in daardie tyd die Bybel kon lees. So die gelowiges van daardie tyd was totaal afhanklik van die interpretasie van die hoofkoppe in die kerk, en hy het maar bloot maar net blindelings nagevolg en was loyaal teenoor die interpretasie van die hoofkoppe van die kerk in daardie tyd. Daar was 'n blindelingse loyaliteit teenoor die geleerdes van daardie tyd. So hulle kon so maklik gelowiges en lidmate manipuleer. Trouwens in Wittenberg self, waar Luther klas gegee het, het hierdie praktyk van die vergifnisbrewe die plaaslike universiteit befonds. Tussendeur het gewone kerkgangers al hoe meer begin spog oor hoeveel jare al afslag gekry het uit die doderyk uit. Nou, een ander rede van die verkoop van hierdie vergifnisbrewe was juist omdat die kerk geld nodig gehad het. Want die St. Peterskerk in Rome moes gerestaureer word. En die verkoop van die vergifnisbrewe sal die kerk in staat stel om daardie projek te befonds. Maar vir Luther het dit lynreg geloop teen die inhoud van die Bybelse boodskap. Vir Luther was dit juist die hartklop van die evangelie gewees, dat God nie mense red op grond van godsdienstige teenprestasies nie, maar enkel en alleen omdat hulle glo. Maar dan sal Luther selfs verder gaan om te sê, dat selfs die feit dat jy glo, nie een goeie werk van jou kant af is nie, maar dat selfs geloof een gave is van die Heilige Gees aan die mens geskenk word. So dit sal sê, dis die kruks van Lutherse theologie. Verlossing en vergifnis kan nie verdien of gekoop word nie, kan nie verkoop word nie. Dit kan slegs deur die geloof ontvang word. Maar nog belangriker, dat selfs geloof nie een goeie werk van die mense kant af is nie, maar een gave wat aan die mens geskenk word deur die Heilige Gees. En toe op 15 Junie 1520, 3 jaar na het net en nou die 95 stellings in die deur vastgekap het, en toe in Duits vertaal is en versprei is, reik die paus toe een veroordeling uit teen Luther, en in die veroordeling staan geskrywe, Martin Luther, jy het 60 dae om jou woorde terug te trek, want dis dwaalleer wat jy verkondig. Kort daarna is al Lutherse theologiese werke in die stad, in die Duitse stad Keulen verbrand. Luther was nog een jong man gewees en hy het nie op hom laat wag nie. Hy het toe die pause veroordeling geneem en op 10 december dit gaan verbrand. En toe breek die jaar 1521 aan, wat vir Luther een besondere traumatiese jaar sou wees. Jy moet onthou, hy was 37 jaar oud op daardie tyd. En hy skop vas teen sekerlik die magtigste instansie van daardie tyd, die Romeinse kerk. Hy moes in daardie jaar voor 'n groot vergadering van hooggeplaaste kerklikes gaan verskyn om sy saak te verdedig. En by daardie eerste vergadering was die Romeinse rykse keizer Karel die Vyfde ook teenwoordig gewees. Na lang openbare debatte wat vir 4 maande sou duur, en die bekende geleerde Johannes van Eck toe vir Luther gesê, jy het nog vanavond tyd om 'n keuse te maak, om 'n besluit te neem. Gaan jy jou woorde terugtrek of nie? Maar hoor my mooi, Martin Luther, indien jy nie jou woorde terugtrek nie, sal daar gevolge wees. En Luther het geweet, indien hy sy woorde nie sou terugtrek nie, hy tent in een sal met vlug vir sy lewe. Daardie aand het Luther innerlik met homself gaan worstel, omdat hy 37 jaar oud met 'n jong familie. Wat staan hom te doen? En ek is doodseker die gedagte sou ook by hom thuis gekom het, dat dalk is dit maar beter om eerder hierdie ding te laat gaan, terwyl van sy eie veiligheid en sy familie se veiligheid. En so wat terwyl hy oorval was met angs en vrees, besluit hy toe om iets aan die psalms te lees. Want Luther was verskriklik lief vir die psalms. Er is daar maar geskrywe wat Luther sê, die psalmboek is eindelijk die Bybel in die kleine. Vir my so mooi gestel, die psalmboek is eindelijk die Bybel in die kleine. En daardie aand het die angsbelaaide Luther sy oog op psalm 46 geval. En nadat hy die psalm rustig deurgelees het en dit oordink het, staan daar geskrywe het 'n stuk vrede en kalmte op Luther toegesak. Die volgende oggend het die jong Martin Luther voor die hooggeplaastes en Karel die Vyfde gaan verskyn en vir hy die volgende gesê:
unless I am convinced by the testimony of the scriptures or by clear reason, for I do not trust either in the Pope or in councils alone, since it is well known that I have often erred and contradicted themselves. I am bound by the scriptures I have quoted, and my conscience is captive to the word of God. Daardeur sê, ek bly getrou aan die inhoud van die Bybel. I cannot and will not recant anything. Ek sal nie my woorde terugtrek nie. Since it is neither safe nor right to go against conscience. En dan die bekende woorde van die Ternaat het dit gesê het. Hier staan ek, ek kan nie anders nie. God help my. Amen. Die keizers en die ander hooggeplaastes het toe eerlik uitgereik wat vir Luther veroordeel het en Luther moes toe vlug vir sy leven. Hy het toe vanaf 4 Mei 1521 in die Wartburg kasteel gaan wegkruip. En baie interessant, hy was vir 1 jaar lang daar. En in daardie jaar, toe vertaal hy die Nuwe Testament vanuit Latijn na Duits. En vir die eerste keer was die Nuwe Testament in Duits beskikbaar vir die gewone man op straat. Was die Bybel binnen bereik van die gewone man op straat. Luther het toe besluit om in 1522 na Wittenberg terug te keer. Hy het duidelijk aan sy vrienden gestel dat hy sal eerder as martelaar om kolen sterf as om in hierdie kasteel te sit en verrot. En hy is toe terug Wittenberg toe. En dit was dan toe ook die begin eindelijk van die reformatie. Daar word ook vertel dat Luther gereeld vir sy goeie vriend en collega Philip Melanchthon tydens stormachtige tye van die reformatie sou sê, kom Philip, kom ons sing Psalm 46 en laat die duivel dan maar maak soos hy goedink. Kom Philip, kom ons sing Psalm 46 en laat die duivel dan maar maak soos hy goedink. Tot vandag toe nog in die gereformeerde familie, ook in die Lutherse familie, staan hierdie Psalm bekend as Lutherse Psalm. Psalm 46 is Lutherse Psalm. Maar dit sal nie die laaste keer wees dat Martin Luther groot troos en bemoediging sal put uit Psalm 46 nie. Want in 1527 tref die groot pes Europa en eis dit lewe op lewe. As ek reg verstaan, is 60% van Europa se bevolking in daardie tyd, in Luther se tyd, uitgewis. Baie van Luther se naaste vriende sterf, baie inwoners van Wittenberg vlug vir hulle lewe uit Wittenberg. Luther self word swaar getref deur nier en hartprobleme, soveel so dat Luther vas oortuig is daarvan, hy gaan ook sterf. Sy dochter is ook siek weens die pes, sy vrou is hoogswanger, Katharina is hoogswanger in daardie tyd. En in die verskriklike donker en onsekere tyd draai Luther weer na die inhoud van Psalm 46. En in daardie tyd berei my dan ook die Psalm, as 'n vaste burg is onze God. Een lied wat ons ook vandag nog in ons liedboek het, in vers 7-6 en gesang 2-1-7. Dit is een psalm wat berijm is, terwijl jy die dood in die oog kyk. Die eerste en die laaste vers van hierdie lied staan vir my uit. Die eerste vers gaan soos volg, een vaste berg is onze God, ons skuil in hom die sterke. Hy is een vesting in die nood, vir ewig staan sy werke. Al kom die bose aan in sy oorwinningswaan, ons weet by al sy lis is sy lot reeds beslis. God self stel aan hom perke. Maar dan vir my die treffendste van die inhoud van hierdie lied is die laaste vers wat sê, Gods woord hou stand in ewigheid. Geen mag kan dit laat wyk nie. Beef Satan, God voer hier ons stryd. Sy trou sal nooit beswyk nie. Al is jy dan, dis hy nou teorie pes gemik, al is jy dan ons goed, ons deelbaar is ons bloed. Dit bring jou geen gewin. Ons gaan die hemel in. Jy roof ons nooit Gods ryk nie. Wat vir my so mooi is, in daardie tyd is daar ook aan Luther die vraag gestel, maar hoe behoort 'n Christen op te tree in hierdie tyd van die pes? En ek dink is so 'n wonderlike boodskap ook vir ons wat vandag sit met die coronavirus. Daarin sê Luther die volgende, I shall ask God mercifully to protect us, then I shall fumigate, help purify the air, administer medicine and take it. I shall avoid places and persons where my presence is not needed in order not to become contaminated in this
Misfortunes inflict and pollute others, and so cause their death as a result of my negligence. If God should wish to take me, he will surely find me, and I have done what he has expected of me, and so I am not responsible for either my own death or the death of others. If my neighbor needs me, however, I shall not avoid place or person, but will go freely as stated above. See, this is such a God-fearing faith, because it is neither brash nor foolhardy and does not tempt God. 'N persoon wat so belydenis kan maak terwyl die pes lewe op lewe is, is iemand wat vertroosting geput het uit die inhoud van Psalm 46. Soveel so wat Luther sê, as ek moet sterf, dan moet ek sterf. As die Here my soek, dan sal hy my vind. Maar sê Luther ook, ek is ook in hierdie tyd geroep, terwyl die pes lewe op lewe is, om nie aan myself te dink nie, maar nog steeds te dink aan die welstand van my naaste en die Here te vertrou met my lewe. Van die Life magazine, die bekende Life magazine, het Luther as die derde mees invloedryke persoon van die vorige millennium aangewys. Dit wil sê, Luther word gesien as die derde belangrikste persoon van die vorige 1000 jaar. En een mens wonder eintlik hoe anders dinge sal wees, en hoe armer die kerk vandag sal wees, indien Luther nie troos sal put uit die inhoud van Psalm 46 nie. Die moed wat Luther aan die dag gelê het, om die kerk van sy dag teen te staan, en om ook in stormachtige tye berusting te vind in sy omstandighede, is te danke aan die Gees wat die woorde van Psalm 46 vir hom kom lewend maak het. Daarom het ek gedink, dit sal goed wees as ons ook vanoggend so 'n bietjie in diepte gaan kyk na hierdie Psalm. En miskien kan dit ook vanoggend iets vir jou beteken. So kom ons van weg. Psalm 46 word deur Bybeluitleggers beskryf as 'n vertrouwenspsalm. Die psalm roep die leser op om die Here te vertrou. Maar hierdie oproep van die digter om die Here te vertrou is nie 'n sedepreekie nie. Dit is nie 'n sedepreekie sonder 'n konteks nie. Die oproep van die digter dra meer om die lyf. Die digter nooi die leser uit om die Here te vertrou, juis wanneer alles om jou besig is om in mekaar te tuimel. Vind, het is toch makkelijk om die Here te vertrouwen as het goed gaan, nee. En as jou gerief en gemak nie versteur word, nee, is het makkelijk om te glo en om die Here te vertrouwen. Die thema van hierdie psalm is, onwrikbare vertrouwen in die Here, ongeag wat om jou en met jou aan die gebeur is. Daarom lees ons hoe die digter die ene gevaar na die ander opnoem, magte wat dreig om jou te kom vernietig. Hy begin hier te sê, selfs al breek daar kosmiese wanorde uit, selfs al waggel die aarde en wankel die berge, beide simbole nie van sekuriteit en standvastigheid, die aarde en die berge, selfs al waggel en wankel hulle, het ons geen rede om bang te wees nie, vers 3. Want die Here is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Soos een Bybeluitlegger dit stel, die digter kom skets vir ons eintlik die mees ondenkbare en ontstellende prentjie moontlik. Kosmiese chaos. Selfs al gebeur die onmoontlike, is God steeds God en kan ons hom met ons lewe vertrou. En ons wat in hierdie pragtige vallei woon, kan dit baie mooi met hierdie beeld identifiseer. En mense ook ons sê, al sou die Rooiberg en die Skilwelberg wat net daar sit, en Badsberg en die Slangopberge vandag begin wankel en die grond onder ons voete begin bewe, het ons hier op Rosenwil niks om te vrees nie, want die Here is hier by ons. Dit is maar nogal streffend hoe die digter, maar hier is ons hond ook nou vanoggend vir die doop. Wil jy het maar gauw. Dankie. Dit is maar nogal streffend hoe die digter die onstuimige waters in vers 4 stel teenoor die rustige rivierstrome in vers 5 wat in die Godstad is. Nou, hy wil definitief na Jerusalem verwys. Nou, wat baie interessant is, daar loop nie een rivier deur Jerusalem nie. So ons moet die rivier sien eerder as een metafoor waardoor die digter wil sê,
omdat die Here teenwoordig is in Jerusalem, al kom die onstuimige waters aan, die Here is in daai stad teenwoordig. Die Here bring 'n kalmte daar, soos die rustige strome van 'n rivier. Dit gee vir die godsvolk 'n kalmte om te weet, die Here is daar, die Here is vindbaar. Dan beweeg die digter oor na 'n ander vorm van chaos. Hy sê, sal daar ook politiese en sosiale chaos uitbreek, is my boodskap aan jou dieselfde. Al begin nasies raas en koninkryke wankel, en die gelowige niks om te vrees nie, want God is groter as al die chaos wat dreig om ons te vernietig. Ook bo die politiese en sosiale chaos, ook in ons eie land, troon die getroue God. En ons mag op hom vertrou. En dan kom God self aan die woord in hierdie psalm wat so treffend is. Dis nie meer die psalm digter wat namens God praat nie. Dan is God self aan die woord as hy sê, bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die ou vertaling sê, laat staan en weet dat ek God is. Een mens sal het ook kon vertaal met, word stil en weet dat ek die Here is. Nog een vertaling lui, kom tot ras in die wete dat ek God is. Nou die Hebreeuse woord harpo, wat die ou vertaling vertaal met laat staan en die nieuwe vertaling vertaal met bedaar, beteken eindelijk letterlijk om te laat gaan, to let go. Dit beteken eindelijk, hou op om self te wil beklei in hierdie ding. God sal namens jou beklei. Hou op beklei. Hou op om self te vecht in hierdie ding wat so groot is in jou leven. God beklei vir jou. Dieselfde gedachte vind ons in Exodus 14 vers 14, as die volk bezig is om te vlug vir die Egiptenare. En dan staan hulle voor die rooi see, en die rooi see oorsteek. Dan is hulle bekommerd, want hoe gaan ons nie die see kom? Dan sê Moses vir hulle, moenie bang wees nie. Staan vas en kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die Egiptenare nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. En dan die woorde, bly julle net kalm, die Here sal vir julle veg. Bly julle net kalm, die Here sal hierdie ding vir julle veg. So wat sê vers 11 eindelijk vir ons? Die Here sê daar, hou op om self te probeer om hierdie ding te wen. Want op jou eie gaan jy hom nie wen nie. Vertrou my. Let go. Gee oor. Ek sal hierdie ding vir jou veg. Anders gestel, moenie dat die gedruis rondom julle in julle binneste weerklank beginne vind nie. Moenie omdat die wêreld op hol gaan, jy nou ook in jou binneste op hol gaan nie. Moenie dat die gewoel daar buiten ook jou harte en jou innerlijke gedagtes onrustig maak nie. Word rustig, word kalm deur te bedink, in berekening te bring en te onthou dat God bo al hierdie chaos uitstyg en dat God steeds in beheer is. Moet daarom nie bang wees nie. Word rustig. Dit dink my ook baie aan Psalm 62, waar daar geskrywe staan, net by God vind ek rus. En dan aan die einde van die psalm, sê die psalm digter, moenie jou vertroue stel op ander mense nie. Moenie jou vertroue een stel op jou rykdom nie, op jou eie vermoëns nie. Jy kan alleen rus vind by die Here alleen. Dis toch wat Augustinus ook vir ons leer, die vroeë kerkvader. My onrustige hart kan alleen rus vind as het rus vind by u. Nergens anders sal ek kan rus vind nie, behalwe by u. Maar nog een ding wat baie interessant is van hierdie psalm, ek weet nie of jy dit opgemerk het nie, is die selas wat voorkom in hierdie psalm. Ons vind eigenlijk in baie van die psalms in die psalmboek, aan die einde van een versie of een perikoop, vind ons daar geskrywe staan, sela. En ons stel ons nie eindig daar aan nie, want ons weet nie wat het beteken nie. Dit staan maar nie daar. In hierdie psalm, in psalm 46, vind ons die sela drie keer. Aan die einde van vers 4, weer aan die einde van vers 8, dan ook weer aan die einde van vers 12, die laaste vers. Nou skrifverklaardes is nie precies seker wat die woordje beteken nie, maar een verklaring wat nogals vir my baie sin maak, is dat die sela eindelijk een muziekterm is, wat vir die voorsanger aanwys, dit is nou tyd om een pauze te neem. Dit is nou tyd vir een riskans, een blaaskans. So sela beteken eindelijk
stop, skep asem en oordink dit wat jy sopas gelees of gesing het. Die doel van die sela is dus om te verhoed dat ek en jy te vinnig hierdie psalm lees. Drie keer in hierdie psalm word ek en jy opgeroep om 'n stukkie te lees, terug te sit en het eerst te oordink. Van en hoe belangrik is hierdie selas dan nie, ook in die tye waarin ons vandag leef, want ons as moderne mense is hastig. Ons veraf God spoed. Om die waarheid te sê, ons spog eindelijk oor hoe besig ons is en hoe gejaagd ons is. Ons lees selfs vandag die Bybel te vinnig. En as daar een ding is wat die gejaagde lewe van 'n mens ontneem, is dit 'n geloofsperspektief. Dit vat nie veel om die moderne mens paniekerig te maak vandag nie. Vat nou maar sosiale media ook. As daar net 'n ding van sosiale media is, oor 'n virus of 'n ding, was allemaal op hul. En allemaal hardloop vir hulle eie veiligheid. Die psalmdigter sê, kom tot rus, word rustig, en oordink die inhoud van hierdie woorde. Baie vreemd, ons dan ook self probeer om dinge te wil regmaak in hierdie lewe, want ons leef ons in hierdie generasie van yes we can, om sê waar die Amerikaanse ideaal, yes we can. Die psalmdigter sê nee, oriënteer jou lewe van die bron van alle lewe. God self. Ek dink die hartseer is dat ons lewe oriënteer vanuit vrees. Daarom wil ons dinge self regmaak. Die digter sê nee. Kom tot bedaring. Hou op om self hierdie ding te veg. Want die Here is reeds besig om hierdie ding vir jou te veg. Ek gaan hierdie psalm weer lees. En ek gaan vraag jy asseblief ook jou eie naam sal gebruik in hierdie psalm. Ek gaan nou vanoggend Bram se naam gebruik want hy word gedoop. En elke keer as die sela voorkom, gaan ek vir jou vraag om hierdie woorde te bedink. En ek wil ook vir jou vraag, dink gaan die oomblik, wat is op die oomblik jou grootste bekommernis in hierdie lewe? Wat is op die oomblik in jou lewe wat jou moeg maak, bekommerd maak, vir jou slapelose nagte gee? Wat is die ding wat jy op die oomblik veg en beklei? Die ding wat jou vreugde steel, wat jou rus steel? Jy gaan oomblik om daaraan te dink. Wat is op die oomblik jou grootste bekommernis? En dan gaan ek die psalm rustig lees, en elke keer as daar 'n sela kom, gaan ek stop en sê, oordink gou hierdie woorde, want dit is van jou, op jou van toepassing. Die Here sê dit vanoggend vir jou. God is vir Abraham 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om vir Abraham te help in tye van nood. Daarom is Abraham nie bang nie. Al gee die aarde selfs pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid, hoef Abraham nie bang te wees nie. Sela. God is vir jou 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Letterlik staan daar in die bronteks, God is vindbaar. God is oral vindbaar. Ever present, sê die Engelse vertaling. Ek lees verder. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad. Hoekom is daar blydskap? Want die Here is daar. Daarom sal die Godstad nie wankel nie. God sal hom help nog voor die môre kom. Nasies kan maar raas en koninkryke kan wankel, maar as God sy stem laat hoor, smel die aarde weg. Die Here die Almagtige is by Abraham. Die God van Jakob is vir Abraham 'n beskutting. Al raas die nasies en al wankel koninkryke, Sela. Abraham, kom kyk wat die Here gedoen het. Wat 'n ontsettende dinge hy op aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy opbou. Pyn en boe verbreek die Here. Spesies slaan hy stikkend.
oorlogwaans verbrand hy met vuur. Vir die Here is niks onmoontlik nie. Die Here kom sê nou vir jou, Bram, bedaar, laat gaan en erken dat ek jou God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here die Almagtige is by jou, Bram. Die God van Jakob is vir Bram een beskutting. Sela. Hou op beklei, bedaar, laat staan, die Here veg daai ding vir jou. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Amen. Ek is nou vir eens klaar en ek gaan my vrou Renette hier by my kom staan en dat Rudolf asseblief vir ons die formulier sal behartig. Ek denk, jylle moet maar hier voor die camera kom staan, miskien hier voor. Ek wil net sê, ek hou nou maar so daar dop, dat ek net sê, like, of hy, jylle kan of jylle gaan nog so bykie die kant toe staan. Vrienden, ek gaan nou so, ja, ek gaan nou nie, het gaan nou, jylle, ek wil, gaan nie eens voor die camera staan, en allemaal wat inskakel, en dit is voorreg, om in een onzekere tyd, een teken van soveel sekerheid, denk ek aan een kind te kan gee, so dat mense ook al weet, dat die Here gee sy liefde met oorgawe aan een kind. En ek wil vandag net vir julle hierdie ding gee. Ek denk julle kan op so klein bykie die kant toe staan, na die kant, na die linkerkant, dan kan allemaal julle mooi sien, daar sy. Ek kyk allemaal net so die beeld daar op sy die hoek van my oog. Ja, dit is een onzekere tyd, maar ek denk specifiek aan Esegiel 16, en dit is nou een van my van die klassieke doopteksten, wat baie specifiek handel oor die verbond. Die verbond wat die Here met mense aangegaan het, mense wat getwyfel het, gaan die Here vir ons regtig altyd lief wees? Is dit moontlik dat God vir ons, ten spyte van alles wat ons doen, werkelijk kan lief bly? En as bevestig die profeet Esegiel dit aan sy mense, aan die mense van wat die Here dien, as hy vir hulle sê, hy praat namens die Here, en hy het een lang ding wat hy begin, waar hy vertel hoe die Here sy volk gekies het, hulle klein volk is, die Here het hulle gekies, hulle het hom nie gekies, die Here het sy mense uitgekies, hy het gesê, ek wil hierdie mense my volk maak, en toe het sy volk teen hom gedraai, en hulle het allerhande afgode aanbid, en dan sluit Esegiel 16 af, met die meest aangrypende woorde, denk ek, wat daar in die hele Bybel staan, maar ek gaan my met jou versoen, ten spuite van alles wat jy gedoen het. Ek gaan my met jou versoen, ten spuite van alles wat jy gedoen het. So selfs ons eie sonde, kan nie maak, dat die Here sy liefde minder raak vir ons nie. En daarom kan Bram weet, dat, ja, hy gaan daar nog baie foute in sy lewe maak, en hy gaan nog baie dinge verkeerd doen, en selfs, julle as ouders waarskynlik op vlakke te leerstel, maar nooit, nooit, ooit, sal die Here vir oomblik minder lief wees vir hom nie. En dit is die teken van die doop. Die doop sê,
God steek sy hand uit, hy kies en hy bevestig sy liefde 100% aan 'n kind wat dit nie kan verdien nie, wat dit nie kan verstaan nie, en daai kind is God se kind. Ek sê altyd met die doop vir mense, glo jy hierdie kind behoort aan die Here? En ek meen dit is die uiteindelik die vraag, en as jy dit vas glo dat hierdie kind aan die Here behoort, dan is daar geen rede hoekom hierdie kind nie die teken van die doop kan ontvang nie. So weet my net, vandag ek weet julle albei glo dit en julle weet dit, maar ek wil tog vir julle die geleentheid gee om vandag vir julle gemeente en almal wat op die kameras ingeskakel is, die belydenis te doen. Om net te bely dat julle ook glo dat klein Braam, so klein is wat hy is, werklik waar aan die Here behoort, 100% syne is. Nooit ooit buite die liefde van die Here kan kom nie, want God maak seker daarvan self. Glo julle dit regtig met julle hele hart en siel, en dan wil ek ook vir julle hierdie vraag my, hierdie belofte ook te maak, dat julle hierdie gemeente met die pad saam sal vat. Al gaan dinge hoe swaar, al gaan dinge hoe die mekaar betuig, dat julle ons as gemeente sal vertrou om met julle hierdie pad saam te loop, om vir julle te ondersteun, om vir julle by te staan in die geestelike opvoeding van Klein Braam, om regtig vir julle altyd daar te wees. Vertrou julle ons as gemeente daarmee, om julle op hierdie pad te help. Wat is dan julle antwoord op hierdie twee vrae? Pepe gaan dan self nou die doop aan Klein Braam bedien. Wat kan vir hom nader bring? Rudolf, baie dankie. Ek wil my daarby aansluit deur te sê dat die rede hoekom die verbondsdoop in die gereformeerde familie vir ons so kosbaar is, is juist omdat ons daardeur sê, dis nie eens ons geloof wat ons red nie, maar die inhoud van ons geloof, Jesus Christus. Ons geloof is maar net te wisselvallig, te swak, te onvoorspelbaar. Geloof is 'n gawe wat die Here aan ons skenk. En dis wat ek wat ons vanoggend hier kon bely, dat die Here ook vir Braam die geloof sal gee, die geloof sal skenk wat hy nodig het om elke dag sy vertroue in die Here te stel. So ons kom spog nie vanoggend oor hoe groot my geloof of Braam se geloof is nie. Dis nie vanoggend Braam wat 'n belofte aan die Here kon maak, en dis die Here wat vanoggend 'n belofte aan hom kon maak deur te sê, Braam, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Jy hoef nie bang te wees vir die wêreld nie, jy is myne. Paar kan nader staan. Braam se enigste troos in lewe of in sterwe is dat hy nie aan homself behoort nie, maar aan sy getroue verlosser, Jesus Christus. Abraham Erasmus Du Plessis, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Jy is een geliefde kind van die Here. Amen. Daar sy. Bekie water is een bekie koud vir oggend. Daar sy. Braam kan maar so huil, dis reg. Ek wil graag een gebed ook doen, so kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vir oggend ook die sigbare teken van die doop kan weet, dat u genade alles vooraf gaan, Here. Dat u vanoggend Braam is wat na u toe kom en vir u kom sê hoe sterk my geloof is nie, maar u vanoggend na hom toe kom en vir hom sê, kyk, ek het reeds vir jou gekies, jy is reeds my eiendom, jy hoef geen teenprestasie te lewer om my gunst te wen nie, jy behoort aan my. Here, dankie dat ons vanoggend saam kan bely dat ons bekeringsdatum reeds 2000 jaar gelede is, toe Christus vir ons gekruisig is. Here, dankie dat ons kinders al kan nog self nie eens 'n keuse maak nie, kan deel wees van die genade verbond, Here. Dankie dat die genade vir ons verniet is. En Here, baie dankie dat ons ook kan weet, hierdie pad, hierdie lewenspad saam met Braam sal loop, en dat niks wat Braam doen of sê, om ooit sal kan skei van die liefde nie, Here. Here, wat 'n voorreg om ons gemeente en ons familie te kan deel, ook in hierdie oomblik. Dankie dat ons ook daar die bevestiging kan kry, ook aan terugdink aan ons eie doop, Here.
dat u nog altijd daar was voor ons, Here. So, Here, ek wil vra dat u vir Bram en vir ons as huishouding sal sien, dat hy het elke dag, Here, u teenwoordigheid, u liefdevolle teenwoordigheid, op een tastbare wijze sal ervaar. Want u het om eerste lief gehad. Amen. Amen. Dankie. Hy kan weer gaan sit daar by opa. Rolf, ek weet nie, moet ons nou maar vir die mense by die huis sê, moet nou maar elektronies en die collecte nou instuur, as vir my net of te weer gee. Maar is baie welkom om dit te doen. Dan kan ek eindelijk die seën van die Here vir ons uitspreek, en dan kan Tannie Rena, as kan Tannie vir ons afsluit dan, asseblief vir ons speel, lied 519, wat ook gebaseer is op Psalm 46. So baie dankie vir julle wat vanoggend ingeskakel is, en vir die familie wat julle vanoggend hier kan wees, julle van ver af kom, baie dankie, dit is vir ons, vir my net baie kostbaar, dat julle hier kan wees, ons kan staan, dan sing ons saam die lied, dan sal ek die seën van die Here ook vir ons uitspreek, so kom ons staan, dan eindig ons, afsluit ons af met 519. Die seën van die Here, die liefde van God en die genade van Jesus Christus en so ook die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees. Vertrou die Here, hy is by jou. Amen. Baie dankie julle.